Goeiedag en baie welkom. Is goed dat jy weer hier ingeskakel het op die woord.tv en hier ritmes van God se genade, hoe ek en jy volgens sy ritmes 'n nuwe lewe kan leef. Nou ons het gister gekyk en begin met hierdie nuwe ritme en dit is iets van die hospitaaltekentjie, né? Van hoe God die weg is en hoe hy enige area van my lewe kan genees. En hoe belangrik is dit dat ek en jy sal weet dat hy is die weg, hy die antwoord vir enige dimensie van my lewe, enige krisis van my lewe, hy is die antwoord. En hy kan dit gesond maak. Hy kan my en jou kom help en issues uit ons lewe uithaal. Hierdie goed wat ons so seer maak, hierdie goed wat ons doodmaak, hierdie goed wat ander mense seer maak in ons lewens. Hy kan dit uit ons lewens kom uithaal. Hy is die geneesheer in al hierdie areas van ons lewe. Nou, ons wil so 'n bietjie met jou praat oor 'n oefening hierdie week. Hoe kan jy bewus wees van God is die geneesheer en hy kan areas van my lewe gesond maak? Nou, sodra ons praat oor geneesheer en gesond maak, dan dink ek aan my kinders wat pleisters op alles plak. Kyk, my dogtertjie is 'n pleisterkoning. Nou, jy moet net die fynste skraap hê, dan gaan plak sy 'n pleister. En dit het ons laat dink, maar kom ons begin pleisters plak op ook hierdie innerlike wêreld van my wat pleisters en genesing nodig het. So ek wil 'n oefening na jou toe bring. Gaan dink bietjie in jou lewe, waar's 'n area waar jy genesing nodig het? Word jy gou kwaad? Is jy insecure? Voel jy te nagekom en verdag jy mense? Wat ook al, jy raak 'n issue, wat ook al jou issue is. Gaan skryf dit eerlik neer op daai pleister. En dan vat jy daai pleister en plak hom hier iewers onder 'n hemp of iewers gaan plak hom in. En die heel dag wat daai pleister hier sit, dan dink jy, God is my geneesheer. En hy kan hierdie issue in my lewe, hierdie sonde, hierdie lelike gewoonte, hy kan dit gesond maak. Hy wil dit gesond maak. Nou, dalk iets van dit, jy moet nou nie aan die einde van hierdie week se oefening hier teen Saterdag aand in die stort staan en jou man of vrou loop verby en jy's net beplak met pleisters nie. So dalk elke aand in die stort, dan bad, dan haal jy daai pleister af, môre skryf jy 'n ander een neer en sê, Here, hierdie week help my. U is die geneesheer. U kan hierdie issues in my lewe, hierdie bagasie, hierdie sonde, u kan dit gesond maak. U kan dit verander. So, vat hierdie oefening. Hierdie is nou een van daai oefeninge wat jy nie met jou groepie dadelik hoef te deel nie. Jy kan dit eers privaat doen. Later gaan ons daarby uitkom waar ons gaan werk aan confession, hè? Waar ons met mekaar gaan praat oor hierdie pleisters hieronder en sê, bid saam met my vir hierdie saak. Maar kom ons begin eers net met eerlikheid. God is die weg. Hy het die antwoord. Hy kan my gesond maak. En gaan plak 'n paar pleisters hierdie week iewers op jou. Goed gaan en geniet hierdie oefeninge.